Goeiedag sê familie en vriende, julle is gegroet in die wonderlike naam van die Here Jesus Christus. Die Here is op die troon en die Here het ons deurgedra en ons is vandag so opgewonde om te weet dat die Here is altyd deurdaag vir ek en u. Die Here seën ons. Kom ons gaan vandag lees uit die boeke van Lukas 8 uit, vanaf vers 43. Lukas 8 vers 43 sê, en 'n vrou wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei het, en wat haar hele vermoë aan die geneeshere uitgegee het, en het deur niemand gesond geword nie. Vers 44 sê, en het van agter af gekom om sy soem van sy kleed aan te raak, en haar bloedvloeiing het onmiddellik opgehou. Die Bybel sê, en 'n vrou wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei het, het van agteraf gekom en aan Jesus se soem geraak, en sy het gesê, as ek maar net aan sy soem kan raak, sal ek genees word. En ek wil vandag praat met iemand oor geloof. In die tyd is dit so belangrik, familie en vriende, dat ek en u ons geloof in die Here Jesus Christus moet hou. Ons moet gefokus wees in die tyd. Ons moet geloof hê in die Here Jesus Christus. Die Bybel sê, en daar was 'n sekere vrou wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei het. Meneer en mevrou, ek weet nie hoe lank u ly met hierdie omstandighede nie, hoe lank u in die situasie is nie, hoe lank u al verloor het in die lewe nie. Maar die Bybel sê, hier was 'n vrou wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei het, maar die vrou het vir haarself gesê, ek moet net desperaat genoeg is, ek het al baie in die lewe verloor, maar ek kan vandag seker maak dat ek nie die Here verloor nie. Terwyl die Here in die omtrek is, moet ek seker maak dat ek die Here ontmoet. En ek wil met iemand praat vandag wat net gehoor het van die Here. Vandag gee die Here ek en u 'n geleentheid om hom te ontmoet, en dis hoekom die Here die program vandag vir ek en u gee, sodat ek en u kan luister. Die Bybel sê dat sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, en ek wil iemand se geloof vandag boost. Ek wil jou weer vandag geloof gee. Sê vandag dat geloof is die vaste vertroue op dit wat ek hoop, 'n bewys van dit wat ek nie sien nie. Ek wil jou bemoedig vandag, meneer en mevrou, moenie opgee op die lewe nie, moenie ingee op die lewe nie. Ek weet, ons het al baie verloor in die lewe, maar maak seker jy verloor nie die Here nie. Die vrou het haar man verloor, sy het haar familie verloor, sy het haar vriende verloor, maar sy het vir haarself gesê, as ek maar net aan die soem van die Here Jesus Christus kan aanraak, sal ek genees word, sal ek gesond word. En ek wil vandag met jou praat, meneer en mevrou, die lewe is somtyds nie sonskyn en maanrose nie, maar ek en u kan nie stilsit nie. Die Bybel sê, al val 'n regverdige, jy sal 7 maal val, maar jou opstaan is belangrik. En die vrou het gesê, ek het al baie dokters in die lewe probeer, ek het al baie mense probeer, maar vandag is ek hier om iemand te sê, kry jou geloof in die Here Jesus Christus terug, kry jou fokuspunt terug. En die vrou het gesê, alles het ek al verloor, maar die Here het ek nog nie verloor nie. En die Bybel sê, die vrou het van agter af vorentoe gekom, en die vrou het gesê, as ek maar net aan sy soem kan raak. Daar was baie mense voor die vrou, daar was baie skare voor die vrou, en miskien as jy ook daar, jy wil die Here Jesus Christus graag aan sy soem aanraak vandag, maar die hoeveelheid skare wat voor jou is, of jou omstandighede, lyk vir jou soos 'n berg voor jou, en jy sê vir jouself vandag, ek kan dit nie maak nie, ek het al baie verloor. Kom ons leer vandag uit die vrou se lewe uit die verhaal uit, die vrou wat gelei het aan bloedvloeiing, het gesê, as ek van agter af
vorentoe gaan kom. Ek wil vandag verklaar oor jou lewe dat jou geloof jou van agter af vorentoe gaan bring en jy moet nie vaskyk op wat jy nog nie het nie, wat jy nog nie bereik het in die lewe nie. Sê soos die vrou vir haarself gesê het, ek het baie verloor, maar die Here gaan ek nie vandag verloor nie. Ek gaan vandag seker maak, ek het vandag gekom om seker te maak, iemand gaan vandag sy antwoord kry, iemand moet vandag sy deurbraak kry, iemand moet vandag sy verlossing kry, iemand moet vandag sy redding kry, en die Bybel sê die vrou het nie 'n naam gehad nie, met ander woorde, die vrou sy naam het sy verloor, omdat sy haar besittings verloor het, en sy het haar geld verloor, sy het haar vriende verloor, en in daai tyd sê die Bybel, as jy aan bloedvloeiing gelei het, familie en vriende, is soos 'n aansteeklike siekte, en dis hoekom hulle nie wou gehad het, die vrou moet in die samelewing kom nie. Baie mense dink dat die Here het net gekom vir hulle wat alright is, maar die Here het gekom vir elke persoon wat hulp nodig het, en Jesus het vir homself gesê, hierdie vrou moet hy ontmoet, en die Bybel sê, terwyl die vrou hoor van Jesus, kom sy van agter af, en sy sê vir haarself, ek het al baie verloor in die lewe, en ons weet, ons wat ry, ons wat voertuie het, familie en vriende, ons weet, as ons 'n petrolliggie aankom, dan is ons begeerte, Here, laat ons net kom by die naaste petrolstasie, want ek is bang, ek kat uit op 'n plek waar niemand my kan help nie. En die vrou het vir haarself gesê, al wat ek nou oor het, is my geloof wat ek oor het. Ek het nog 'n bietjie bloed in my binneste, ek het nog 'n klein bietjie energie. Ek moet seker maak, ek kom soos ons wat voertuie het, wil seker maak, ek kom by die naaste petrolstasie, en ek is bang, ek kat uit op 'n plek waar niemand my kan help nie, en die vrou sê, as ek nou ingee, as ek nou opgee, en ek kat nou uit, waar niemand my wil help nie, hulle wou alreeds nie vir my gehelp het nie, dis hoekom hulle staan heeltyd voor my, maar ek het besluit, ek kom van agter af, vorentoe om net aan die Here se soem te raak, ek kan nie nou met die laaste bietjie energie wat ek het, om in te gee op die lewe nie, om nou in te gee nie, maar ek gaan van agter af vorentoe deurdruk. Ek wil vir iemand sê, die Bybel sê, wie laaste is, sal eerste is. Druk jy net deur, meneer, mevrou, druk jy net deur, van die vrou het deurgedruk, en sy het haar geloof in die Here Jesus Christus gesit, en sy het gesê, as ek maar net aan sy soem kan raak, sal ek weet, ek gaan gesond word, en die vrou het deurgedruk, haar geloof, het haar gemotiveer, haar geloof, het haar vorentoe gestoot, haar geloof, het haar uithou vermoë gegee, haar geloof, het haar deursettingsvermoë gegee, toe die vrou deurdruk, familie, en sy raak aan die soem van die Here, onmiddellik, sê die Bybel, het die vrou van haar kwaal genees. Die moment toe die vrou desperaat genoeg was, en haar geloof in God insit, het sy aan sy soem geraak, en onmiddellik deponeer Jesus 12 jaar se bloed wat die vrou verloor het, deponeer hy terug in die vrou se lewe. Ek het gekom om te sê, meneer en mevrou, wees desperaat genoeg om aan die soem van die Here te raak. En die Bybel sê, toe sy raak aan die soem, toe deponeer hy 12 jaar se bloed terug in die vrou se lewe. Ek het gekom om iemand te sê dat daar is krag in die bloed van die Here, daar is verlossing in die bloed van die Here, daar is redding in die bloed van die Here. Toes die vrou die Here Jesus Christus aanraak aan sy soem, sê die Bybel, toe word die vrou genees, en Jesus sê vir homself, maar ek gewaar dat daar krag uit my uitgegaan, meneer en mevrou, jou desperaatheid gaan maak, laat Jesus Christus stilstaan. Die Bybel sê dat Jesus was besig, maar toe die vrou raak aan sy soem, sê die Bybel, toe staan die Here op aandag. Jou desperaatheid gaan seker maak,
dat Jesus op aandag staan en hy wil aandag gee aan jou probleem. Dis wat gebeur het, toe die vrou raak aan Jesus se soem, toe staan hy doodstil en hy gee aandag aan die vrou se probleem. Jou geloof, meneer en mevrou, gaan seker maak dat Jesus stil staan. Ek weet nie waar jy bly nie, waar jy is vandag nie, jy ry dalk in 'n voertuig, maar ek sê jou, wanneer jy aan sy soem raak, wanneer jy desperaat genoeg is, wanneer jy aan Jesus se soem raak, gaan hy stil staan en hy vra, wie het my aangeraak? En die vrou was verbouwereerd, sy het gebewe van angs, maar die Here sê, dogter, jou geloof het jou gered. Is alleenlik jou geloof wat jou kan red. Van die Bybel sê, as jy met jou hart glo en met jou mond bely, sal jy gered word. Jy het al baie probeer, meneer en mevrou, maar jy het nog nie Jesus probeer nie. Ek sê jou vandag, probeer die Here, Jesus Christus. Van die Bybel sê, so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat ek en u hoef nie verlore te gaan nie. Weet dit vandag, familie en vriende, jong man, jong dame, jy wat luister vandag, jou hele lewe lê voor jou, al wat jy moet doen vandag, is om jou geloof in die Here Jesus Christus te sit. Moenie opbou op die lewe nie, moenie opbou om te droom nie, ryk net uit, druk net deur, jy sal dit maak, jy kan dit maak, jy moet dit maak. Van die Bybel sê, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Ek wil jou sê vandag, ek wil afsluit deur hierdie verhaal te vertel wat ek altyd vertel het. Dis hoekom wil ek hê u moet verstaan die belangrikheid van geloof. Vir 'n paar jaar terug, terwyl ek al my getuie gegee het ek die getuie genoem, het ek gewerk by BP in Saldanha. En terwyl ek daar gewerk het as 'n petroljockey, het een van die kliënte gehoor hoe praat ek met die petroljockeys en ek sê vir hulle dat die Here het jou lief en die Here is die Here en God bestaan. En hy sê vir my, jong man, jy kan nie praat saam met die manne asof God bestaan nie. God bestaan nie, dat daar is nie 'n God nie. En ek sê, meneer, ek wil u graag 'n vraag vra. As meneer my hierop kan antwoord, dan sal ek oorweeg om te glo dat God nie bestaan nie, van ek weet God bestaan. En ek sê, meneer sê vir my, wat waai daar teen daar die blare? En hy sê vir my, dis wind. En ek vra my kollegas, ek sê, kan julle vir my sê, is dit wind? En hulle sê, Sam is wind, en hy sê, dit is wind. Ek sê, okay meneer, as dit dan wind is, moet u vir my die kleur gee van die wind. En hy sê vir my, jong man, maar wind kan jy nie sien nie. Ek sê, net so is dit met God, so is dit met jou geloof. God kan jy nie sien nie, maar jy sien die uitwerking wat God in jou lewe gemaak het, wanneer jy 'n ontmoeting met die Here het. En daarom wil ek jou vandag 'n geleentheid gee om die Here Jesus Christus aan te neem as jou persoonlike verlosser en zaligmaker. En as jy die Here 'n kans wil gee in jou lewe, wil ek hê vandag, jy moet hierdie nommer wat u sien op hierdie broadcast, kan u kontak maak met my en ons gaan u na die Here toe lei, omdat die Bybel sê dat die Here jou lief. Johannes 1 vers 12 sê, en ek sluit af, Johannes 1 vers 12 sê, van so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat ek en u nie hoef verlore te gaan nie. Ek is hier om jou geloof te bou. En ek wil die gedeelte noem, dan sal ek afstaan. Ek het myself gesê, ek het geloof in myself gesit, en ek het myself gesê,
As ek 40 jaar oud is in my lewe, wil ek my eie huis hê, ek wil my eie voertuig hê, ek wil getroud is, ek wil my eie gesin hê. En toe ek 40 bereik het, toe ek dit bereik in die lewe, is omdat ek my geloof in die Here Jesus Christus gesit het. Ek gee nie om waarvandaan u kom nie, wat u nog nie bereik het nie. As die Here dit vir my gedoen het met geloof, kan die Here dit definitief vir jou ook doen. Al wat jy vandag moet doen is om deur te druk. En toe die vrou deurdruk, familie en vriende, toe kry die vrou genesing en die Bybel sê, dogter, jou geloof het jou gered. Die Here wil jou verhouding weer met hom herstel. En daarom sê die Here vandag, jong man, jou geloof het jou gered. Mama, papa, moenie opgee nie, moenie ingee nie. Hou vas aan jou geloof met die Here Jesus Christus. Die Bybel sê, kom nou, laat ons die saak uitmaak. Alles jou sonde soos skarlaken, dit sal witter word as sneeu. Ek doen die uitnodiging vir u, wat vandag die Here 'n kans wil gee in u lewe. Ek noem die altyd en ek noem het weer van ek sluit. Wanneer ek Die Bybel sê dat die oog van die Here sit hoog en hy kyk af laag. Hy sien elke liewe ding en vandag is hier 'n surveillance kamera wat opgeteken is en die Here hoor vandag, u hoor vandag, die Here praat met jou meneer en mevrou wat jou geloof prysgegee het en hy vra, wil jy nie die Here vandag 'n kans gee in jou lewe as jou persoonlike verlosser en saligmaker nie. Wanneer ek gaan by Shoprite familie en vriende en ek steel 'n chocolate en die security sien my steel die chocolate en ek hardloop uit die winkel uit en hulle ja my, hulle agtervolg my en hy vang my en ek gooi die chocolate aan die buitekant uit en die security vang my en dan bring hy my in die kamerakamer en wanneer hy my daarin bring, hy rewind die video en dan wys hy vir my, Evangelist Nathan, het jy dan die chocolate gesteel nie, alhoewel hy niks gekry dit op my nie, maar die kamera wys, ek het het gevat. Hier is 'n surveillance kamera wat opgeteken is vir ek en u en die Here hoor vandag, ons vra, wil jy tog nie die Here 'n kans gee in jou lewe nie. Ek sluit deur jou te sê, die Here wag in oop arms vir jou. Al wat jy vandag moet doen is sê, Here, ek surrender, ek gee alles oor aan u, van wat u gedoen het aan die kruis vir my, is meer as genoeg. Vader, ek kom vandag in die naam van die Here Jesus Christus, ek bring vandag elke kyker voor u. My gebed is vandag, Here, dat u ons as kyker sal help, Here, ons wat so maklik opgee op die lewe, my God, wat so maklik ingee op die lewe, dat ons leer by hierdie verhaal, wat die vrou, wat aan bloedvloeiing gelei het, deurgedruk, sy was desperaat genoeg, Here, en sy het deurgedruk, en vir haarself gesê, as ek maar net aan sy soem sal raak, sal ek gesond word, en ek spreek vandag tot elke luisteraar, Here, en ek bid vandag tot elke luisteraar, Here, laat ons nie sal moedeloos raak, of ons geloof prysgee nie, maar laat ons sal aanhou en deurdruk, Here. My gebed is vandag elke persoon wat geluister het na hierdie uitsending, Here, dat u iemand se lewe sal verander. Here, as daar net een iemand is, Here, wat vandag besluit om sy lewe te verander, dan is dit die moeite werd, Here, omdat die Bybel sê, Here, wanneer een siel tot bekering kom, is daar blydskap in die hemel, en daarom spreek ek vandag, ek verklaar vir bekering oor elke persoon se lewe, laat u wil geskied in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Die Here seën u, die Here versterk u, die Here se aangesig gaan oor u uit, en die Here gaan aan u die vrede gee, die vrede wat die wêreld nie het nie. Kom ons druk deur, familie, en ons hou ons geloof in die Here Jesus Christus. Een keer 'n kind van die Here,
altyd 'n kind van die Here. Die Here seën jou tot 'n volgende keer. Evangelist Nathan Besuitnout. Amen.